Hallo en welkom by Nagskof in Môre se Republikein. Op ons agterblad het ons oudergewoonte vir jou 'n kolligblad waar ons die nuutste kuns en vermaak nuus onder die loep neem. So ons leiberig op kollig môre is dat die inskrywings vir die triënnale geopen het. Bank Windhoek wat dan nou natuurlik hulle steun daar gee. Groot pryse op die spel vir kunstenaars daar. Dis 'n kunskompetisie wat elke 3 jaar plaasvind en massiewe pryse vir kunstenaars op die spel, maar ook geleenthede. Onder meer kan jong ontluikende kunstenaars uitgeken word om deel te word van die Nasionale Kunsgalery se bestaande program vir ontluikende kunstenaars om hulle beter te ontwikkel sodat hulle hopelik oor 3 jaar bietjie beter kan vaar by die triënnale, neem ek aan. Dan het ons ook die nuwe Lof inisiatief wat eersdaags in Windhoek sal wees. Dit is 'n inisiatief wat ten doel het om lofsang en musiekgroepe vir kerke te bemagtig. Verskeie bekende gesigte vanuit Suid-Afrika wat gaan kom kuier om dan nou ons lofsang en musiekgroepe vir kerke 'n bietjie van 'n hupstoot te gee en 'n bietjie hulp te verleen aan hulle daar waar hulle dit mag nodig hê. Dan gesels ons ook bietjie oor Krit. Krit nou natuurlik 'n groep taalliefhebbers en Afrikaans liefhebbers in die hoofstad wat bymekaar kom wat verskeie Afrikaanse tekste en literatuur onder die loep neem en bietjie daaroor gesels en hulle gedagtes daaroor uitbrei en deel en op mekaar se gedagtes uitbrei. So hulle deel oor hulle program wat reg deur die winter gaan aangaan tot en met 21 Oktober. So daar's 'n paar interessante gesprekke daar. Ons het voorheen berig gedoen oor Zirk van der Berg se Hemel en Aarde en ons. Se boek wat hier in Namibië afspeel en 'n baie interessante blik op 'n baie spesifieke deel van Namibië se geskiedenis. En hy gaan ook hier wees. Kom ek kyk net gou, maak net gou-gou vir jou seker, op 19 Augustus gesels hy saam met die Kritters oor Hemel en Aarde en ons. Daar's ook 'n paar ander interessante gesprekke. Ook een van hulle opkomende gesprekke wat spesifiek gewy word aan Afrikaans 100, wat die vaandel is waaronder die vieringe gehou word, die 100 jaar 100ste herdenking van Afrikaans se eerste erkenning as 'n landstaal in Suid-Afrika gevier word. So daar word ook 'n gesprek spesifiek vir Afrikaans 100 daar gehou. So kry jou Republikein môre, dan blaai hom om en dan kan jy sien wat is die Kritters se datums vir tot van 20 Mei tot 21 Oktober sodat jy seker is dat jy hulle nie mis nie. Hallo almal.